Wat noem jy 'n seentjie wat op verkiesingsdag gebore is? Nee, vertel my. Wouter. Okay, maar ons gaan nou niks proe nie. Lekker julle. Tina hier en saam met my vandag is my vriend, my broer, my mede-aanbieder, Dokkie Shields. Seisoen 2 wel. Seisoen 2. Wie het ooit gedink ons gaan so ver kom? Ons het vele lekker mense wat opkom volgende, maar ook 'n lekker seisoen wat opkom, Tino. Is lekker om jou weer te sien, Joe. Lekker om jou ook te sien, my vriend. Ag. Julle, ek gaan julle nie so los nie. Soos die Engelse sê, julle, it's been a while. So lekker om terug te wees. Ons kom sterker terug. Anders ek vinniger, maar dis nie rugby nie. Ons kom snaakser terug. Ons kom nie vinniger nie. Julle kan uitsien vir 'n lekker tweede seisoen van Proe Crew en Straffe Lag. Dit is regtig 'n groot voorreg om die land te laat lag. Ons hoop julle het die vorige seisoen gelag. En vandag gaan ons dit nogal Dit gaan sterk interessant wees. Ons het 'n vieslike straf vandag en ons het 'n interessante gas. Wat 'n mooi woord, vieslik. Vieslik, walglik. Ja, is 'n bietjie te ver gevat. Ons het 'n interessante gas vir julle en haar naam is Mila G. Geniet hom. Alright, so ons het vir TikToker Mila G by ons. Mila, dankie dat jy vir ons tyd gemaak het uit jou besige skedule. Enige tyd. Ons waardeer dit. So weet jy Dokter. hoe werk? Weet jy hoe werk Straffe Lag? Het jy al Proe Crew gekyk enigstens? 'n Idee? Soort van, jy vertel 'n grappie, moenie lag nie. As jy lag, word jy gestraf. Ja, so ons gaan vir mekaar 'n grappie vertel. Ons het vandag 'n ander straf. Ons het al Sif jelly beans gehad en Royal Vodka en sulke goed. So ons het sonneblomsaad en jy kan vir ons lees waar die geure na toe gaan. Nommer 1, mild heat, habanero en scotch something peppers met mild chilies. Nommer 2, medium red savina peppers en adobo en cilantro. Julle, ek is so sleg in Engels. Ek vra my om al hierdie goed te lees. Okay, nommer 3, ghost pepper and devil's breath and 7 pot brain strain with onion and garlic. Hierdie klink soos oorsee se flippin meals, soos iets wat jy in Indië sal koop, soos op die straat. Disaster, dan nommer 4, Trinidad Moruga scorpion peppers with a harissa Tunisian. Dis baie baie erg. En ons gaan 'n joke vir mekaar vertel. Ek dink ladies first as jy wil open. Age before beauty. Kyk, ek sal maar. Ek sal. Oor wat? Dankie. Ja. Wag nou. Het ek gelag? Vir my 'n grappie. Daar is 'n grappie nie nou. Nee. Dit is die mild heat level disturbance. Gaan ek disturbed wees? Ons gaan Ek nou hoop uit. nie nie. Ek het my water. Hierso. Ja, hier's baie. So ek verloor as ek lag vir my eie grappie. As jy lag, word jy gestraf. Dis hoe dit Dit werk. is unfair, maar okay, gee Daar's my. Okay, cool. Wat is hierdie nou weer? Dit is mild heat level disturbance. Oh, dis habanero daarin. Okay. Proe soos my keel brand. Habanero. O, donder. Hoekom is dit so warm? Kykie. Terwyl jou mond nou lekker aan die gang is, kan ek vir jou 'n grappie vertel. Ja. Go. Weet jy wat is die slegte ding van 'n longoorplanting? Daai eerste stukkie slijm wat loskom, is joune nie. I asked my dog what's 2 + 2. He said nothing. Mila, ek is seker daar's 'n paar ouens. Ek weet Hennas van Millennium is volgende op. Wat sal nou weet hoe oud is jy? Ek weet mens mag mos nou nie vir 'n dame vra hoe oud jy presies is nie. Okay. So ek het nou 'n paar vrae voorberei om min of meer uit te vind hoe oud jy is. Okay. Eerste vraag. Weet jy wat is Igoli? Daai wag. My brein het nou gegaan na Ebola toe soos die siekte. Is dit daai soos TV show nie? Weet jy wat is Igoli? Okay, het my Ek mag dalk SABC gekyk het toe ek klein was. Saam met my ouma. Ek het nie nog vrae voorberei nie. Wel dan dat jy weet wat dit is. Maar vertel ons bietjie, wat doen jy, Mila? Wie is jy? Wat doen jy in jou vrye tyd? Het hy gelag? Jy mag maar kies. Oh, is nommer 5. Ek check, ek sal dit daar nie doen nie. Kom ons sit jou op medium. Dokkie is 'n groot man. Okay. Jy's op volgende. Jy moet lekker wees. Soos dit proe nie sleg nie. Jy proe die sonneblom en dan wil jy doodgaan. Het jy iets om by te drink? Ja, ek is Soek jy water? Melk? 'n Nuwe lewe? Dis okay. Hy's nie. Maar hy kom nogals deur hier aan die einde. Okay, sien, want jy het seker baie groter spice tolerance as ek, want die blou Doritos is klaar vir my te warm en hierdie was soos klaar vir my bietjie. Die goed is erger as wat dit lyk. Hier agter, Pietong hier. Mila, Seker asma pompie. wat noem mense spiesgooier met wat noem mense spiesgooier met Parkinsons? Wat? Shakespeare. Ai, my grappies is so flou. I once wrote a song about tortillas. Actually, it's more of a rap. Okay, so Mila, wat doen jy in jou spaartyd? Wie is Mila as sy nie op TikTok is nie? Jy's 'n danser, het jy vroeër gesê. Ja. En jy geniet die make-up wêreld. Waar kom die passies vandaan? Okay, so ek dans al vanaf ek graad 3 is. So dans al vir soos 10 jaar. Ek was nooit goed nie. Ek het gesak. En toe raak ek goed, I guess. I don't know. Seker hoe meer jy dans, hoe beter word jy. En my ma is 'n professionele make-up artist. Plug Jelens op Instagram, thank you very much. Mama, ek is hier vir jou. As jy iemand nodig het om jou matriekafskeid of trou of model make-up te doen. En ek weet nie, die passie het seker maar net van haar gekom. En ek is 'n meisie. So ek weet baie meisies hou nie van make-up nie, maar ek doen. Ja, gap years, as in soos ek gaan nooit studeer, dink ek, glo ek, hoop ek. Dink ek nie. As ek dit voor my ouers moes sê. My pa wou baie graag gehad dat ek moes studeer, maar as ek so, weet jy papa, ek dink regtig nie dat gaan gebeur nie. Hy sê okay, maak dit dan worth it. Dat ek soos toe sê ek soos luister hier, dit baat jou, want jy betaal nie dan vir studiegeld nie. Oom Tannie, ek weet Checkers se kassier is betaal so R4.500 'n maand. Dis genoeg vir data. Ek het vir julle gesê my grap is baie flou. Ek span. Weet jy wat is die laaste ding wat my ouma vir my gesê het voor sy die emmer geskop het? Kyk hoe skop ek hierdie emmer. So voet okay. Okay, jy's volgende. Mila, jy's volgende. Ek dink ons het nog so 2 jokes elk oor. Okay, ek het Maar hoe is die sonneblom vir jou? Dis okay, dis nie so erg nie. Ja, weet jy, my mond brand nie meer as dit gekalmeer. Ek's bang vir as ek weer gaan lag. Okay. So ek gaan regtig my bes probeer om nie te lag So ek nie. dink aan die einde, die algemene verloorder vat 'n handjievol sonneblomsaad en die wenner kan terugsit en lag. Luister hier, ek het my indemnity gesign, ja, maar ek wil nie myself opsit vir dood nie. Okay, ek beplan nog soos 'n bietjie langer te leef as net vanaand. So 'n handjievol mag dalk 'n bietjie van 'n stretch wees. Soos ek het hierdie gehoor vir die eerste keer in hoërskool. Deur 'n ander ou wat actually letterlik soos daar aan die kant bly. Hy bly letterlik. Daai is altyd 'n lag. Wat? Ons het dom is nie 'n grapie om voor te lag nie. Dis maar straf vir die ander ou om so iets te doen. Okay, so Mila, ons gaan vir jou vir hierdie straf gaan ek 'n bietjie van 1 gooi en 'n bietjie van 2. Maar soos 1 of 2 saadjies van elk. En dan kan jy vir my gee. Okay, maar soos wat een is dit? Is dit soos level? 1 en 2. O, okay. Yes. So ons 'n bietjie van 1. Na so 'n bietjie van Wag 'n bietjie, Daai is nie bietjie nie. Okay, Gaan ek vir moet net dit. my saak regmaak met Jesus voor ek vanaand hier uit. Ek maak dalk soos- Actually nee, ek dink ek's good. Okay. Wat is whatever. My mens is sluk soos 'n pil. Kan ek dit doen? Moet ek dit kou? Ek dink jy moet die code. Ek dink jy moet dit kou. En hoe's daai? Oh my God. Okay, my keel brand so 'n bietjie. Maar is alright. Okay, so. 'n Ma. Sy's pregnant. Triplets. Okay, pregnant met drie kinders. Twee seuns, ag twee meisies, een seun. Sy stap in 'n bank in. Die bank word beroof. Dis grappie wêreld, so die ou skiet haar drie keer in haar maag. Een keer vir elke baba. Elke baba het 'n bullet. Okay, gee my kans. Die vrou weer eens grappie wêreld, sy's okay. Sy gaan dokter toe. Die dokter sê, weet jy, die baba sal fyn wees. Wanneer hulle tieners is, sal die bullets uit hulle stelsel uitwerk. Okay. Die eerste dogtertjie, sy's 13, sy word 13, sy gaan na haar ma toe. Sy sê, "Mamma, mamma, jy sal nie glo wat met my gebeur het nie." Sy sê, "Wat?" Sy sê, "Ek het gepie, toe kom haar bullet uit." Toe sê sy, "O, weet jy wat? 13 jaar terug toe in my maag was, dis wat gebeur het." Sy sê, "O, okay." Week later die tweede dogter kom. Sy sê, "Mamma, jy sal nie glo wat met my gebeur het nie." Sy sê, Wat?" Sy sê, "Ek het gepie, toe kom haar bullet uit." Toe sê sy, "O, okay, dis die storie, dis die storie." Sy sê, "O, okay." Die seun kom week later. Hy sê, "Ma, ma, jy sal nie glo wat met gebeur het nie." Sy sê, "Jy gepie, toe kom haar bullet uit." Hy sê, "Nee, ek het draad getrek, toe skiet ek die hond raak." Wat les? Mira G. Was dit worth it? Goed dan. Ek moet seker ook 'n paar eet, nê? Nee. Ag nee man, hoekom doen ek hierdie aan myself? Ek het geweet ek moes nie gelag het nie en toe het ek anyways gelag. Moenie. Vat net twee. Okay, goed dan. Kyk hoe bewe ek. Hoorie Mila. Baie dankie dat jy kom draai het. Hoekom het ek daai gedoen? Saam met ons 'n joke kom vertel het. Hoekom het ek daai gedoen? Dit proe lekker. Alright Mila, so ek het nog enetjie vir jou. Die blond vat haar kar in vir herstelwerk. Sy vra toe vir die mechanic wat is die issue. Hy sê kak in die fuel tank. Sy vra toe hoe gereeld moet ek dit doen? Dis My water is op. Dit groot. Mag dit goed gaan met jou Mila, ons hoop jy kry werk. Dis nie Jy verdien 'n hele pakkie vir daai. Kom. Op episode 2 is dit Tino en Hennas van Millennium. Kyk hoe bewe ek. Yes. Okay, so wat sy daar gelees het Punt is, dis warm. Engels tweede addisioneel, daar gaan die kamera. Hoekom is dit so warm? Ek gaan doodgaan. Gaan jy dit uitbliep asseblief? Very, very common. Ek is op pad. Ek gaan 'n halwe pit Ja, eet. vat eers 'n pit. Okay. Waar is my water? Okay, so ons het vir jou